Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Hierdie week kyk ons na les 4. Hoe God ons red vir 15 tot 21 Julie. Ons gehete teksvers wat ons in Efesiërs 2 vers 4 en 5 en dit lees. Maar God wat ryk is in barmhartigheid het ons deur sy groot liefde waarom hy ons liefgehad het ook toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus uit genade is jy gered Efesiërs 2 vers 4 en 5 Ek lees dit weer Maar God wat ryk is in barmhartigheid het ons deur sy groote liefde waarmee hy ons liefgehad het ook toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus uit genade is jy gered Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Hemels Vader, ons bid u asb. dat u ons sal insig gee in u woord. Mag u Gees ons lei in u waarheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. U kan natuurlik sien die formaat is nou weer bietjie anderster. Ek wil graag u mening kry. Ek het hierdie kwartaal besluit die 3de kwartaal of die daaglikse lesse formaat bietjie te verander soos julle alreeds gesien het waar die les meestal in audio is met agtergrondmusiek waar elke dag se les opgesong word. Sê bietjie vir my, wat dink u van daardie formaat? 'n Vandag se les gaan ek in die ou formaat wat ek die afgelope paar kwartaale gebruik het, die les weer doen. En agsels wat my sê vir my watter ene u verkies? Ek hoor graag van u. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Sondag 16 Julie. Eens dood en deur Satan mislei. Die les vra ons om kyk na Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Dan word daar gevra: Wat is die hoofgedagte wat Paulus aan ons hier noem oor wat Jesus vir ons gedoen het? Kom ons kyk, Efesiërs 2 vers 1 tot 10, dit lees: En julle het in 'n lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld volgens die owerhede van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeleiding van ons vlees toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het en ons was van nature kinders van die toren net soos ook die ander maar god wat ryk is aan barmhartigheid het ons deur sy groote liefde waarmee hy ons liefgehad het ook toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus uit genade is jy gered en saam opgewerk en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus sodat hy in die eeu wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade in die goedertedernheid oor ons in Christus Jesus want uit genade is jy gered deur die geloof en dit nie uit jouself nie dit is die gawe van God nie uit die werke nie sodat niemand mag roem nie want ons is sy maaksel geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei sodat ons daarin kan wandel. Wie is die vraag is wat is die hoofgedagte wat Paulus aan ons hier noem oor wat Jesus vir ons gedoen het. Nou ons het alreeds in die vorige lesse Efesiërs 1 vers 3 tot 14 en 15 tot 23 gesien hoe hy praat van hoe Christene gered en verlos word. Efesiërs 1 vers 13 noem hy ook kortliks die verhaal van die gelowiges in Efese. En nou hier in Efesiërs 2 vers 1 tot 10 gaan Paulus voort met die bekeringsonderwinding van die gelowiges. Maar met 'n meer persoonlike fokus. In verse 1 tot 3 praat hy van hulle vorige sondige bestaan met God se verlossing is daar en al die seëninge wat daarmee gepaard gaan en vers 4 tot 7 noem hy ons deelname aan die opstanding, hemelfaart en verheerliking van Christus en sy blydskap vir God se genade en skepingswerk in vers 8 tot vers 10. In vers 5 sien ons drie afdelings: 1, toe ons dood was deur die misdade; 2, lewend gemaak met Christus; en 3, uit genade is jy gereëld in verse 1 en 2 van die Efesiërs 2. Beklemtoon hy dat hy die hartseer bestaan voordat hulle hulle harte vir die Here gegee het. En hy noem dat hulle geestelik dood was, gereeld oor treen gesonde het dat hulle deur Satan oorheers was. Wanneer hy natuurlik verwys as uit die dode, verwys hy metafories daarna, want hulle was geskei gewees van God, die bron van lewe kyk ook gerus na Kolossense 2:13, Romeine 5:17 en Romeine 6:23. Hy fokus op sy hoorders se verlede en noem dat hulle volgens die loop van hierdie wêreld gewandel het wat natuurlik die heidense gebruike in Efese beklemtoon. Hy sê ook dat hulle onder die mag was van die owerste van die mag van die lig of van die hemele en hy praat van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. En dan vra die vraag aan die einde van die dag, wat leer hierdie verse ons oor die werklikheid van die groot stryd? Wel een ding wat baie beslis gewis is, is dat elkeen van ons het in ons eie lewens en ervaar tans in ons eie lewens hierdie groot stryd wat aan die gang is. Hierdie groot die owerste van die mag van die lig van hierdie gees wat nou in die kinders van die oorgehoorsaamheid werk. Almal van ons is getuienis daarvan. So die feit dat dit 'n werklikheid is, kan nie betwis word nie. Ons is getuienis daarvan. Maar dit sê, wat leer hierdie verse ons oor die werklikheid van die groot stryd? Gelyks, hoe kan ons deur ons kennis van Jesus se oorwinning en die feit dat ons deel het in sy oorwinning met bemoediging en hoop vervul word? So met ander woorde Hierdie feit dat ons hierdie oorwinning van Christus oor hierdie bose magte wat ons voorlees en nou gekyk het waar hy geplaas is bo alle magte, bo alle krag. Dat daai oorwinning wat hy oor hierdie magte het, dat daai oorwinning ook ons in gaan word. Ons in is en op die einde van dag ook ons in gaan word. Want ons is nog nie in die hewol, die nuwe hemel en nuwe aarde nie. So ons ervaar nog die invloed van hierdie bose magte wat groot druk op ons uitoefen. Maar dit sê hysop, hoe word dit ons met bemoediging en hoop vervul? Onthou Jesus se woorde wat hy aan die disippels gesê het en ja natuurlik sê hy dit aan ons vandag in Johannes 16:33. Hy sê dit het ek vir julle gesê dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê maar hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. So wat sê Jesus hiersovoors? Hy sê dat ons in hierdie wêreld wel verdrukking gaan hê. Ons gaan hartseer ervaar. Ons gaan aanvalle ervaar, teleurstelling, gebrekte harte. Maar die Here sê, hou goeie moed. Hy wil hê dat ons vrede moet hê, natuurlik nie die vrede van hierdie wêreld nie maar die tipe vrede dat as daar storms rondom ons is ons nog steeds kan straal van vrede en van hoop. Hoekom? Want Jesus het gesê ek het die wêreld oorwin. Wat beteken? Wanneer Jesus kom op die wolke, gaan hy ons verlos van hierdie sonnige wêreld. Ons kan nou alreeds deel hê van daai verlossing wanneer ons sy belofte aangryp dat sy oorwinning ons oorwinning het. Ons hoef ons dieself dood te stres oor alles wat in ons lewens gebeur, die storms in ons lewens nie. Want ons weet, hierdie is net tydelik. Die oorwinning is beslis en die oorwinning is in Christus. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die oorwinning wat ons het in Christus. Want jy is daarsonder sou hierdie owerste van die mag van die lig, hierdie gees wat nou die kinders van na gehoorsaamheid werk. Hemelse Vader, sodat ons oorkom het maar ons hoop is op Christus sy oorwinning vir ons daai pragtige môre wanneer hy gaan kom en einde maak aan hierdie wêreld en sy sonde geween ons loof en ons prys hy vir u verlossing en ons dankie ook daarvoor heer in Jesus se naam amen baie dankie dat julle so ingeskakel het vir vandag se les en onthou gesels asseblief het my in die kommentaar gedeel hieronder oor watter formaat jy verkies Hierdie lessies elke dag geplaas moet word. Tot volgende keer. God se ryk te sien.